Hier is soveel seer. Net die 40 altyd wat School of Fire toe kom, die seer wat daar is. Waar toe gaan jy? Nee, bring hom. Kom hier. Bring, is 'n nuwe ouetjie wat ingekom het. Ons gaan hom nou bedien. Bring hom, gee hom liefde, gee hom liefde. Kom hierso. Kom gou hier na oom Rooies toe. Kom hierso. Kom ons bid vir jou. Is nou maar net wat nou gebeur. God trigger die seer. Hy maak die seer nou oop. Hoor jy? In die seer gaan hy genees by jou. Dit begin vandag. Salf hom gou met olie, Stanley. Dit wat die Here begin het. Hy wil nie weghardloop nie. Is die seer. Is opgeboude seer wat mense so laat voel. Opgeboude seer. Salf hom. Vader, in Jesus naam, ons vra elke liewe seer, elke liewe pakket wat hy saam met hom dra, Here Jesus, ons vra dat dit verwyder word in Jesus naam vandag, Vader. Elke stap wat hy van hier af vorentoe vat, Vader, gaan 'n stap van oorwinning wees, Vader. Die verskil is gemaak, hy het die keuse gemaak in sy lewe om te verander, Here. En ons vra, Here, 'n radikale verandering, Vader, wonderwerke en deurbrake soos nooit tevore in sy lewe sal plaasvind, Here Jesus. Vandag is die dag wat hy sy lewe totaal en al voor U voete neerlê, Vader. Elke liewe wese van hom sal aan U gegee word, Vader, van vandag af vorentoe. Wat ons dit in Jesus naam bid. Ons is lief vir jou en Jesus is lief vir jou. Gaan sit daar, deel met die seer. Moet nooit weghardloop weer vir die seer nie. Dis wat die wêreld ons leer, hardloop weg. Moenie weghardloop nie. Dis hoe seer uitkom. Hoor gou net, mense, dat julle dit mooi verstaan. Ons kan nie in 'n panel beater shop 'n kar intrek en die mooiste mense met pakke klere staan daar rond met elkeen 'n rubberhamertjie en tik tik so af en toe teen die kar en die kar sal reg uitry nie. Nee, ons is in 'n oorlog hier. Hier kom stikkende mense. Nie moeilikheid mense nie, hulle is stikkend. Dis nie mense washouts wat School of Fire toe kom nie. Dis stikkendes wat hier na toe kom. Is een of twee wat wil dit raak in die ore het nie. Maar dit is nou nie wat ek van praat nie. Ons is hier om mense te help. Stikkend. Stikkend. Pa, ma, kan jy nie net die Bybel alleen net optel elke aand en begin lees vir jou kind nie of kinders nie? Dit gaan al begin help. Pa, ma, kan julle partykeer 'n dogtertjie tyd hou en 'n seentjie tyd hou en sê, wat maak jou hartjie seer? Ja, daar sal lagwekkende oomblikke uitkom somme, maar daar sal ook waarheid uitkom. Pa, ma, kom ons knoop 'n verhouding met ons kinders. Daar's seer.